Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ek lees vir ons saam Spreuke 15 vanaf vers 24 af. Die lewenspad van 'n verstandige mens loop boontoe. Dit stuur weg van die doderyk daaronder. Hier is iets van die progressie van hoe jy leef. Hy sê jou lewenspad loop boontoe. Dis die hele wandelroute wat jy saam met God loop in jou lewe. Hy sê, dit loop al hoe verder weg van sonde af, van die doderyk daaronder. Wanneer ek en jy tot bekering kom, dan breek ons weg van 'n paar sonde af in ons lewe en ons dink ons is gered en ons dink alles gaan goed. Maar hoe langer jou paadjie saam met Jesus word, hoe verder begin jy wegloop van sonde af. Baie keer kry jy Christene van, hoe langer hulle Christene is, hoe meer speel hulle met sonde. Spreuke sê nee, hoe langer jy 'n Christen is, hoe nader beweeg jy aan Jesus, hoe verder beweeg jy weg van sonde af. Mag jou en my lewe net al hoe heiliger word. Mag ek en jy net al hoe nader aan God beweeg en mag mense net meer en meer van God binne in jou en my lewe sien. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, mag ons net al hoe nader aan U beweeg. Mag ons op hierdie lewenspad net nader aan die lewe loop en laat mense meer van U in ons lewens sien. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.